Welkom by ons bespreking oor marksegmentering, noodsaaklike bemarkingsstrategie. Ons sal ondersoek hoe die verdeling van 'n breë mark in kleiner groepe kan besighede help om spesifieke verbruikersbehoeftes en voorkeure effektief aan te spreek, wat bemarkingspogings verbeter. Marksegmentering stel besighede in staat om pasgemaakte bemarkingsstrategieë vir elke groep te skep. Hierdie benadering lei tot meer effektiewe bemarkingsboodskappe en produkaanbiedinge, wat verseker dat hulpbronne doeltreffend toegeken word om belowende segmente te teiken. Deur die unieke behoeftes van verskillende marksegmente te verstaan, kan maatskappye verbeter kliëntetevredenheid en lojaliteit. Produkte en dienste word ontwerp om aan spesifieke vereistes te voldoen, wat besighede help om nisse te identifiseer wat mededingers dalk oor die hoof sien. Deur verskeie segmente effektief te bedien, kan maatskappye 'n groter markaandeel verower. Hierdie gediversifiseerde benadering verhoog nie net verkope en inkomste nie, maar posisioneer die maatskappy ook as 'n leier in gespesialiseerde gebiede. Ten slotte, marksegmentering is noodsaaklik vir die maksimalisering van bemarkingseffektiwiteit en operasionele doeltreffendheid. Dit ondersteun geteikende strategieë, verbeter kliëntetevredenheid en dryf besigheidsgroei aan, wat 'n mededingende voordeel bied. Dankie vir die kyk.